baie sorry dat ik het niet daar ik weet ik baie promises aan hom gemaak dat ek sal elke dag kom maar vrijdag was ek ja en toen ik maar op alles achterkom was alles te laat en met die moment toen nog in my hand opkom dit te geleer en as die man niet kan vir my vroeër al bereis aangekom het dan sou nog seker en sou nog seker geleer en dieselfde moment toe ek by die huis gekom het ek dadelik 'n plan gemaak dat ek by die hospitaal is. Vraag het zelf om te vragen. Het kan geen moeilijk. En ik denk dat je kunt zelf klaar maken, maar als klaar is het goed, als het goed samen. En als ik ben, dan komt het goed. Ik denk aan homo van. Dat is niet de community wil zijn leven gaan leven. Het is jammer voor hem, maar dat is waar. Maar dat is niks wat ik hem kan doen, nie, want ik de onschuldige vind. En hij wil niet praten, hoe wil hij niet praten? Dan wil het wat zij schouder. Nee, dat ik kan hoor of iemand se jare kan sal miskien vir ons sê wat ek regtig nou op die einde van die dag gevoel het. Because net bly vir die mense wat ons bystaan of die baie mense wat ons bystaan. Een ding wat ons nie sukkel is die familie mense. Wat nou hier rond in die kamp is. Ons sukkel om vir hulle bietjie om hier toe te kry vir die begrafnis en dan. Ek het nou nog na Vrydag se dinge wat gebeur het. Ek nog nie ons huis toe ja en my mense. Ja, ek dink nie dat hulle moet die koerant kan sien. Wat gaan hulle nou eintlik rede? Ek wil nie nog hulle nog met hulle gevra het oor die dinge nie van sou vir my net al seerder gewees so. Maar vir my ook beter as hulle die berig maar nie. Nou weet ek ook dat ek wil vir elke persoon te verduidelik wat aangegaan het. Alle weet aan toe soveel wat plaas gevind.